demonstreer hoe om een voerbal op een strop te zetten. En kort is dat twee met type stroppen wat onze gedachten moet houden wanneer ons voerballen opzet. Die ene is een springstrop en die ene is een met die gewone gewig hier tussenin. En voordat ons daarmee gaan doen, wil ik net zo kort verduideliking gee rondom die voerbal zelf. Dit gebeurt zo gereeld dat de hengelaars debatteer oor hoe ver hulle kan gooi. Glo my vry, Spike Joubert het vir 'n paar jaar my penmaat gewees en hy het 'n gawe om 'n voerbal op 'n sekere manier aan te sit en wanneer ek 'n voerbal gooi wanneer Spike hom aangesit het, gooi ek makkelijk 10 tot 15 meter verder as wat ek my eie voerbal opsit. Onlangs het ek in GP nuwe stokke getoets en toe ons nou oor die voerbal, want vir my gaan dit oor baie klinisch correct en vaartbelein gebouwd, terwijl GP druk weer die voerbal met verskeie duiken en my vragen om was, maat, hoekom maak jy dit nie glad en mooi nie, toe sê hy vir my, maar een golfbal is vol duikies vir een spesifieke rede, so, en wanneer ons gooi, kan jy duidelijk ook sien dat die voerbal van GP trek gemakkeliker in die lucht as my vreselike fancy gebouwde voerbal, so ek gaan dit ook demonstreer met die aanzet van die voerbal oor die verskeie maniere hoe jy die voerbal kan opzet om ook jou gooi te bevorder. Om een voerbal op een springgewiggie te sit, vir my is die belangrikste wanneer jy voerbal opsit, is om so vrylik met jou hande te werk as moontlik, en hierdie boonste hoekie moet hou op een manier wegkry, so in die geval hake kom net daar oor. Een springvoerbal begin ek altyd deur die bal so rond as moontlik te druk, sodra ek die bal rond het, sal ek om fysisk in twee deel, want is moeilik om die voer eweredig tussen die spring te versprei, dan plaas ek die spring mooi in die middel van die twee behalftes van my gewiggie, of van die spring, en nou sal ek die bal dan net verder rondom die spring vorm, so dat wanneer ek klaar is, dat my spring mooi in die middel sit, want as dit nie die geval is nie, sal julle sien, die bal is lopsided, en omdat hy lopsided is, sal hy ook baie onevenredig deur die wind en die lucht trek, en dit sal maak dat jy nie afstand kry nie. Maar daar is omtrent vir my een ideale voerbal op een spring. Kan julle sien hoe egalig is hy? Hy draai gemakkelijk in die ronde sonder om te wap. Wanneer het kom by die voerbal op een gewone gewiggie te sit, denk ek die belangrikste is om seker te maak dat die bal elke keer in jou hand dieselfde grootte voel. Brei die bal totdat hy die densiteit of die digtheid het wat jy weet jy gemakkelijk is dat jy hom nie kan afgooi nie. Selfs hier begin ek met 'n ronde bal, ek sny hom deur die helfte, bo, druk hom vas, begin om liggies te vorm soos wat ek die vorm wil hê. En nou gaan ek hom afskuif tot precies in die middel. Ek gaan nie die gewiggie onder heeltemal toemaak nie. En ek druk die gewiggie so reed vaartbelein as wat ek moontlik sou kon. En dis hier waar die debatte kom. Ek gaan so vinnig een of twee ander vorme ook demonstreer. Die rede hoekom ek die gewiggie onder effens oop het, is dat as die gewig in die middel is, kan hy makkelijk deurtrek. Die tweede is as die vis sou trek, kan hy die gewiggie uit die voerbal uittrek, daar is nie baie weerstand nie. Ek gaan so bykie probeer verskye vorme van voerballe druk. Dit is maar my voorkeur, soos volg, maar jy gaan ouwens kry, en nou gaan ek so bykie vir Spikes probeer namaak. Hy het een of ander baie speciale manier hoe hy met sy vingers werk. Dit lyk amper so iets, en dan om terug te kom by GP, gut, as hoe die man het recht kry, miskien is hy bykie gebreklik, maar GP se bal het fysisk twee sikke rykies, en hy moet nie dink, hy sit dit nou so starig aan soos wat ek dit doen nie. En dan is daar ouwens wat ook redelike lang bal maak, ek weet van Klein Aapie Potgieter wat ook geken word in die land as een van die grootste casters, sy bal is evens langer. Hy en Fanny de Jong albei is lief om so type bal te gooi. Maar kan julle sien, daar is een klein verskil tussen die bal. Belangrik is, die digtheid van hierdie bal moet constant altyd dieselfde wees, dieselfde hoeveelheid in jou hand,
en elke keer diezelfde voor jou als persoon, want onthou, om een kool te gooien met elke keer met een ander voerbal is moeilijk als het niet precies diezelfde is. Nie.